She was very scared. Sy kon, sy wou my nie los nie. En ek het vir haar geonhel, ek het haar kwestie as my eie dochter. Ek het net gedink aan my eie dochter, want ek het ook een dochter. Dat ek het gene. Wat nou? Hier moet ek nou as een ma staan ook. Uit my weg, top uit gaan trek en as een ma staan daar. Maar ons het goed gehanteer tot wat daar mense gebore het. En ons het daar gehou tot hulle gekom. Volgens waar ons vind het, het ons allemaal bij elkaar gekom op ons meeting place. Er was een paar rondjes geloop en ons het ook op een einde verhaal gekom wat in die bos gevind is, wat mijn ander jong gevind is en ons het verhaal verwijder van hom af, van zijn grotere vrouw en sy tegen wie baasje is sie. En dan dacht sy, oké, ons sal u naar die politie toe vat en vir u veilig bereis krijg. Terwijl ons verhaal vat, het ek geblei bij die meeting point. Samen met ander span wat nog op pad is aan toe, het my ander vriend Dean en sy pastien Lukeen en Antie Kerel, Antie Rachel, het vir haar gekoos en vir haar geëskoot karaats toe. Op die hooi karaats toe, het hulle gesien sy reen is daar by die karaats, maar hulle het hy van gerekend na hy sê. Hulle het gesien sy praat met die politie, maar hulle het wat ook te leek no. Toe die wene daar gestaan, hulle het leek no, hulle het gesê hulle is op een koffiebrek. Ek het gestaan nie en Dean Isu het van genoten en hy het van opgeroot en hy het van gesê, hy het van gevra is hy miskien vermis of wat kan en hy sê ja, sy is Serena vermis is en hy reken na, hy soek haar gezicht en hy sê, hy maar ek ken vir jou sê van en hy sê van, is fijn, hy gaat eraan van te jaal en hy contact vir ons oor die radio's en hy sê, hy het nog iemand die so wat vermis is en hy gee die naam. En hy sê Sereen, en ek sê, is dit Sereen, Sereen? En hy sê, ja, Sereen, en ek sê vir my, oké, Dean, ek kan nou oor, ek... En hy sê vir my nie blij daar by die ander mens, en ek sê vir my nie, maar ek ga nou oorkom. En ek en Lyle, het die oor gehad, loop. En ek kom toe haas, en ek sien vir haar. En ek vraag vir jou, Sereen, is dit redig sy? En sy sê, ja, wat dit is ek. En ek sê vir jou, dankie, kijk hier sy, ons het nog nooit gedink ons af jou hier kreeg, na al die tijd wat ons weg is, ons het gedink sy is meer saam met ons sien en sy huil, en ek dink sy hou van die kerel vast, en sy kom huis van die kerel en sy pas het van die terrein, sy was baie zwak gewees, sy was getraumatiseerd gewees, hoe hy sy gelijk het, sy was hier self gewees, hoe ek aan gesien het en ek dink ek het ook uit die terrein het gepas net om te sien hoe sy lyk en sy het saam met die kerel gepraat en die kerel het van my huis en sy het welkom gevoel en sy het gevoel dat sy kan voor stress achterna dat sy sien ons het nog vrouwmense aangeroep om vat te kom support daar wat ons was. Ons het daar met Bibika raad gekry, sy het daar gedwaal en sy het veilig gevoel met ons deze area waar hulle vaak toe aflaai het, een Toyota kan ek hier toe aflaai. Ons mense wat gesien het, ons gesien hulle het afgelaai hier so, maar ons het nou nie gebied te sy nie. Ons gedink is iemand wat miskien blij hier so, dat iemand kan afblij en hulle het van geld te gee, so dat sy traveling geld het om huis toe te gaan, maar hulle het ook vaak gespreen hoe sy moet loop om by die garage toe kom by die lucht, want sy is donker hier in die aarde. Wat sy vir ons gesê het is, dat sy die verkeerde victim was. Sy was hier die een wat hulle sy post om te gekietloop het.